Eendag nie so lang, lang gelede nie, was Skinny van Skalkwyk so verveeld, dat sy besluit het om een motorfiets te gaan koop. Maar toe sy eerst die eisterperd opsaal, was daar geen keer nie. Nou gaan sy so wil te keren, dat het enige motorfietsliefhebber sal stom slaan. Kyk maar self. Sy is een gekwalificeerde geoloog en besit tans een maatskapie met die naam Paul Print Crematorium. Maar die alledaagse werkslewe was nog nooit genoeg om Skinny van Skalkwyk in toom te hou nie. Ek het net een oggend opgestaan en gedink, ek het iets niets nodig. En ek moet iets doen en ek gedink motorfietsen. Ek weet niks van motorfietsen af nie, niks. Ek het ingestap by Linex Yamaha en hulle het net die nieuwe R6 gelaunch. Ek het ingestap en het gesê, ek is die mooiste fiets wat ek nog ooit gesien het. Ek het geen idee gehad wat het was nie. Volgende week teruggegaan, papierwerk gedoen en ek het op die motorfiets geklim en gedink, hoe staart een mens om? So jy het regtig niks geweet van motorfietsen? Niks geweet nie, ja. Het jy baie tyd toe nou maar spandeer, jy weet, om jy ookie gewoon te raak en aan die ry te kom? Jong, weet jy, ek het nie rarig vriende gehad wat motorfiets ry nie. So, ek het maar na werk gegaan en om die blok gery en maar gestop nie gerarig geweet wat om te doen nie. En toe ek een aand, toes ek in die kompleks het, hulle so'n pub daar gehad en die een oud my ontmoet en gesê, nee man, sondag ry ook groep van ons uit harties toe, kom saam. En toe dacht ek, ek weet niks van motorfietsry af nie. Ek het alles gaan lees, van knee down en counter steering, ek het alles gaan swat. Toe dacht ek, ek moet nou net uithaal en wys vir hierdie klomp mans. En ek het soos vlam gery harties toe, en toe ek daar kom te besef, eers is ek girl. En van daar af het ek eindelijk maar saam met hulle gery, en hulle het my so'n bietjie touwys gemaakt, nee, moet nie dit doen nie, probeer dit. En ek het toe begin track thuis doen, dit het baie gehelp en toe het ek gereis vir die regional klas en alles het maar net so voortgerol. Jy som het alles so op asof het so vinnig gebeur het. Jy weet oor hoe lang tydperk jy dit gaan gebeur? Dit was basis van 2004 af, so dit is al een paar jaar, nee. Snaaks genoeg het ek van die eerste keer wat ek daar op my motorfiets geklim het, gedink, ek gaan eendag teen Valentino Rossi ry en ek het nie vir een oomblik gedink, dis nie moontlik nie. Ander mense het my gelag en ek was, sy mal, ek gaan teen hom ry. Intussen het haar eisterperd stoet aangeteel en woon sy een motorfietsgeleentheid na die ander by. Ek sien niks nie in die motorreis nie en ek weet net, jou motorfiets is baie gelukkig om in die huis te kom bly. Wat gaan die aan? Wel weet jy, op die plaas is dit maar ongelukkig gevaarlik as hulle buitenkant slaap. En van hulle, soos Brom, hou nie van die koue nie. As hy buitenkant slaap, dan wil hy nie staart nie. Hierdie lyk vir my soos hy, die eerste eentje waarvan jy gepraat het. Ja, nie, Billy Bob, hy is legend. Ons het al Suid-Afrika sy rallies al gedoen. En ek het nou al Namibie toe gery, oorals Botswana toe gery en op hierdie stadium stand ek met hom. Ek train nie rarig eindelijk professioneel op nie, die mense vra my maar hier en daar. Ek doen het rarig eindelijk maar net vir myself. Ek doen my eie liefdadigheid, soos ons doen die anti-pants. So ons gaan van die enige gebouw af en allemaal moet ry sonder broeke. En dan ry ons uit harties toe. Wat die tyd van die jaar is dit? Dit was Januari. Ek wil net, laat het die wind, as het nie die winter is nie, dan stip. Hierdie jaar het ons die geld gedoneit vir die conservation van pangolins. En daar het 64 mense opgedaag sonder broeke. En allemaal het deelgeneem, dit was so veel pret. Jy skryf ook oor jou motorfiets ry op een blog? Ja, ek skryf een newsletter wat so uitgaan aan so 50.000 mense, maar wereldwijd. So ek moet elke maand probeer om ietsie te doen. So ek doen maar van die stunting, die trips wat ons doen en enig iets wat ek denk mense gaan interessant vind. As kind, Skinny was een baie bezige persoon gewees, jy weet, van laerskoolse tyd af al. Sy het aan alles deelgeneem, ek denk sy het net nie in die eerste rugbyspan gespeel nie. Ja, ek was heeltemal opgewonde valpaard. Vooral toe ek sien, sy kom met hierdie prachtige blau scooter vir die huis en haar hart kon jy sien, is bly. Sy het ons verbaas dat sy die fiets kon hanteer en jy het gesien, jy weet, sy kan dit doen. En toe kom sy nou eendag met die toertjies deur aan. Toe moes die motorfiets nou helemaal verander word dat hy nou die toertjies kan doen. Ek is nog nie heeltemal gelukkig met die toertjie bezigheid nie, maar so ver doen sy dit goed. So dit is een talent van haar. Alles wat sy doen is eindelijk baie lekker om te sien. Omdat dit vir haar hart en siel is.
denk enige motorfietsryer wil graag wheelie. So dit het daar begin. Ek wil graag wheelie. In die tyd wat jy nou motorfietsry en regtig, jy weet dit uitsit, dat dit 'n lekker ding is vir vrouens. Kom jy agter dat meer vrouens dalk ook betrokke raak en motorfiets begin ry? Definitief. Dit is nog steeds 'n klein gedeelte van die mark. Ek wens net daar's meer vrouens wat ook wil stand, maar vooral adventure riding, avontuurfietsen, die vrouwens begin die mark nogal oorneem, ek sou sê. As jy haar vra of sy al seer gekry het, sê sy vinnig vir jou, sy weet dat die hospitaal op donderdag Bobotie bedien en dat hulle kaaskoek op Vrydag glad nie te sleg is nie. As jy een keer hard geval het, dan hou jy maar so 'n bietjie terug, maar ja, as dit eers in jou bloed is, dan een of ander tyd, dan kom jy maar net oor dit nie, gaan maar net aan. Maar is dit nie maar soos 'n gogga wat jou byt nie? Ek meen as jy net terugvat die eerste keer toe jy kon wheelie, wil jy nie die volgende stap doen verder wheelie of jy weet hoe is dit? Weet jy, as jy kan wheelie, gaan jy nooit weer by 'n robot normaal wegtrek nie, nooit meer. Ek weet nie, ek dink as jy jonger is, as jy meer waaghalsig, maar sodra jy ouer is, dan begin jy maybe moet ek dit nie probeer nie. Jy weet. Maar ek droom nog. Ek droom nog. Ek nog nie opgehou nie. Ek help maar vir Skinny bietjie met die stunting. Ons is maar 'n klein groepie, speel saam, probeer meer mense betrokke kry by die sport. Ek is motorfiets van jongs af en Skinny ook, weet, so ons het dadelik geklik en dadelik goed door die weg gekom en begin baie kry en vanaf is dit maar net het gesnowball en so ja, nou is ons omtrent elke tweede naweek ry ons saam baie. Ek dink nie daar's in Suid-Afrika 'n vrou op die stadium wat naast hem bij doen wat zij doen nie. En ons sal seker maak dit bly so, dat sy die topvrou in Suid-Afrika bly in die standie. Sou jy graag ander mense of ander vroue wil aanmoedig om te doen wat jy doen? Verseker, dit sal so ongelooflik wees as ons 'n groep mense is wat oor 'n naweek by mekaar kan kom en by mekaar kan leer. 'N Groote groep mense maak dat daar meer events is, meer events maak dat daar meer sponsors is, meer sponsors maak dat daar meer parte en kit is. So ek sal enige tyd, enigiemand wat wil kom, ons help. Soos jy kan sien, ry Skinny 'n motorfiets letterlik laat die blou rook so staan. En om te dink dat hierdie dapper waaghalsigheid alles uit verveeldheid aangepak is. Wel, dit wil gedoen wees. Ek eis natuurlik om te dink wat is volgende.